Whisky of Con. Ja. Dat sê. Weet jy wat, ek dink ek gaan vir ou Jan vra. Hy moet hierdie ene daar sê. Ah, wat dan sien toe skuif. Sien jou môre, ouma. Waar gaan jy in? Eers môre. Jy moet nog later kom. Eet jy dan? Daai pompoenkoekies en daai koek. Ek sal laat aan Jan hierdie ding skuif sien toe. Dan gaan hy nie so steef gaan. Mens moet 'n plan maak. Ja. Plan. Maar jy verskyn nooit op 'n foto nie. Dis nie goed nie. Want mense besef nie die waarde van video. Nee. Dit is Ek het nie foto's of video's van pappa met die kinders met die kinders. Dit gee nie so iets. Jy moet weet jy wat moet jy doen? Jy moet daai standertjie bring. En dan sit jy hom dat hy so en dan speel jy met hulle. Ja. Ja. Doen dit miskien môre middag. Ja. Dan laat hulle hier speel en daar is so netjie en dan speel jy met hulle en laat daar. Kijk, hy beweeg ons. Jy moet dit doen. Doen dit self. Mense, allemaal het nie waar dan alles nie. Waar is net vir hulle self. As hulle self op die